Sister's baie welkom by vandag se oordeeling 15 Junie. Ons gee in hierdie week aandag aan die tema ons dien mekaar uit 1 Petrus 4. Ons gaan lees 1 Petrus 4 vers 1 tot 11. Omdat Christus dan liggaamlik gely het en dis dis ook 'n leiding vir ons sondes moet julle julle ook met die gedagte wapen dat hy liggaamlik gely het met die sonde afgereken het. Vir die res van sy aardse bestaan word sy lewe nie meer beheer deur menslike begeertes nie, maar deur die wil van God. In die verlede, toe jy nog heidene was, is jy lewe lank genoeg beheers deur jou heidense begeertes, losbandigheid, welus dronkenskap swelg en drinkpartye en afskuwelike afsku afgoderry. Nou vind die heidene dit vreemd dat julle nie langer met hierdie stroom van losbandigheid saamgaan nie en hulle beswadder julle. Hulle sal regenskap moet gee aan hom wat klaar staan om oor die lewendes en die dooies te oordeel. Daarom is die evangelie immers ook verkondig aan die wat nou dood is sodat hoewel hulle as mense onder die oordeel was om na die liggaam te sterwe, hulle na die gees sou lewe soos God lewe. Die einde van alles is naby. Daarom moet julle selfbeheers en nugter wees sodat julle kan bid. Vers 7 fokus op ons verhouding met God. Vers 8: Bo alles moet julle mekaar hartlik liefhê want die liefde bedek baie sondes, wees gasvry teenoor mekaar sonder om te kla. Dis die verhouding teenoor mekaar. En dan vers 10 en 11 As goeie bedienare van die veelvoudige genade van God, moet elkeen, nadat hy die genadegawe ontvang het, die ander dien. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit is om die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat van God, wat God verleen. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus on wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. Amen. Die boublokke van hierdie brief, precious sisters, ter inleiding vir ons vers 10 en ons tema hierdie week. Vers 10 Hoe bedieners van die veelvoudige genade van God elkeen na mate hy genadegawe ontvang het, die ander dien. Daar is boublokke wat na hierdie vers toe opbou. En dis die boublokke van hierdie brief wat iets besonders is. Die eerste deel van hierdie brief, hoofstuk 1 vers 3 tot 2 vers 12 is die hoeksteen van die brief. En die hoeksteen is ons wonderlike verlossing deur God Drieenig. Deur God die Vader gekies om sy kinders te wees, deur Jesus Christus ons lewende hoeksteen, ons lewende hoop, die hom gereinig van ons sonde en dan deur God die Heilige Gees wat ons transformeer deur hierdie verlossing van Christus transformeer verander na nuwe mense. Die tweede deel daar op die hoeksteen word dus die volgende boublok geplaas. Die tweede deel hoofstuk 2 vers 13 tot 4 vers 11. En nou is 2 vers 11 en 12 die verbindingsstene tussen Deel 1 en deel 2. Maar deel 2 fokus ons aandag op ons lewe as gelowiges in hierdie wêreld. Die, die lewe hier en nou. So leef ons onder die regering. So doen ons en so leef ons in die plekke waar ons werk. So doen en leef ons in ons huwelik. So tree ons onderste op in die gemeenskap en as gelowiges teenoor mekaar. So ons lewe as gelowiges is volgens die norme en waardes van God. En dan gaan ons by die derde deel kom. Die derde deel, Hoofstuk 4 vers 12 tot die einde. Die Heilige Gees wat ons verlossing Dit is die grondslag. In die lewe van elke dag gaan rig op die toekoms, God se toekoms vir ons. Sy so ons verlossing en lewe word dus binne toekomsverwagting geplaas. En hierin is twee sake van belang. Ons leef nie na die verlede toe nie, maar ons gaan vorentoe. Want God is besig om alles in hemel en op aarde saam te trek. Al hierdie verganklikes saam te trek waaruit hy geboorte gee aan 'n nuwe hemel en nuwe aarde. En in hierdie alles trek hy ons, sy kinders saam om ons verlossing te volmaak. En die tweede belangrike punt, ons verlossing beteken nie alleen die vergifnis van sondes en ons is verlos van sonde nie, maar spesifiek dat die Heilige Gees ons met hierdie verlossing transformeer. Anders te maak om anders te lewe op pad na die heerlikheid. En nou dan ook in besonder hier binne die boublokke van verse 7 tot 11 wat eintlik hoof hoofdeel 2 en 3 aan mekaar verbind. Vers 7 In die afgelope week kry jou gedagtes aan mekaar. Gefokus op God. Heilige God. Vers 8 en 9 in ons optrede liefde wat tot die uiterste uitstrek vir mekaar. En dan vers 10 en 11 Dit geheilige aan God, liefste vir mekaar, dien. Dien. Mekaar dien. Dien as in vers 10 as 'n tafelbediende. Dis daardie bediening wat moet voorberei, wat moet voorsit, wat agterna moet opruim en skoonmaak. Die wêreld met sy materialisme en sy gejaag na sukses en welfvaart skaf bediendes aan om hierdie werk vir hulle te doen en ons betaal hulle daarvoor. Ongelukkig raak dit ook al hoe meer die normaal van die kerk. Al minder is bereid om voorbereiding, spitwerk te doen. Minder is bereid om hande vol te maak. Al hoe minder is bereid om daai ekstra uur in te sit vir skoenmaak en opruiming. Daal van bediening is eintlik benede ons waardigheid. Die gebrek aan insig hierin is dan is die Heilige Gees ook benede ons. En is die verlossing van Jesus Christus benede ons waardigheid. En daarom juis dat hierdie verbindingsgedeelte in vers 7 eerstens begin met ons denke dat ons ons manier van dink van reg kry. En dat ons manier van dink heeltemal gevul word met en gefokus word op God alleen. En dat ons in ons denke gaan erken ons het tot op hede in die verlede baie keer maar baie verkeerd gedink. Die tweede is dat ons dan die spiere van ons liefde baie soepel kry verse 8 en 9 en dit verg intensse strek oefeninge dit loop uit op tafelbediening en tafelbediening is dan 'n voorreg 'n koninklike werk omdat die heerlikheid die koninklike glorie van God deur Jesus Christus daarin na vorekom Kom ons bid saam. Ons Vader Ons bely voor U as ons gelei deur die Gees mooi hieroor nadink dat ons in ons gemeente eintlik verkies om die gaste te wees. Ons verwag sekere diens. Daardie dienste moet aan ons gelewer word in die eredienste. Dit moet aan ons gelewer word in in die dienswerk van ouderlinge en diakens. Dit moet aan ons gelewer word in besoeke, Bybelstudies, baie dinge. En as ons mooi luister vanuit die fondasie, die hoeksteen van ons verlossing, dat ons dus in hierdie wêreld anders te leef. Wat u Gees het ons anders te gemaak. 'n anderste tipe gemeenskap as as die samelewing. En dat ons deur die Gees primêr eerstens op u fokus. En daarin ook dus daaruit uitstrek na mekaar dat ons dan verstaan Ons is die bedienis. So die bediening wat ons verwag is die bediening wat ons self moet verskaf. Vader ons bely voor U, ons het die baie jare so verkeerd gedink. Ons het agtertoe voorgedink. Ons het U werk en U genadig geminag. Want tafelbediening is in soveel opsigte benede ons waardigheid. Ons gaan nie ons broodelike hande vou maak nie. Ons is nie bereid nie. En ons belui vir u die gebrek aan insig dat daarom reken ons eintlik die verlossing van Jesus Christus benede ons waardigheid. Ons is heeltemal teverwaand. Vader, wees ons genadig en vergewe ons dit. Keer tog ons denke om, keer ons houdings om. Dat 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 as ons weer ons normale aktiwiteite as gemeente weer mag begin, dat dit regtig totaal anders gaan lyk as wat dit tot dusver gelyk het. Dat 'n diepe antwoord aan ons verwagtinge en nie maar mag ons beantwoord aan u verwagtinge. Heilig ons deur u Gees. Tot die eer en heerlikheid van u naam. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Mag ons Here ons almal ook vashou in hierdie aand en in die nag wat voor lê.